Goeiedag, dankie dat ek vir 'n oomblik hier by jou kan stilstaan. Ek wil met vir die volgende prentjie vir jouself skilder, daar waar jy in die cricket golfkampie staan. Besef jy dat dis die laaste bal van die wedstryd? En as jy hierdie bal vir 4 slaan, dan gaan jou span wen. Jy die veld gefynkam en jy sien hier aan die bykant is 'n gaping en dan hardloop die bowler in vir die laaste bal. Met alle mag en krag slaan jy hierdie bal, maar o wee, die bal gaan nie waar jy bedoel het nie. Inteendeel, dit aap sterk na die ander kant toe en jy gaan uitgevang word. Vandag was jou geleentheid om 'n hero te wees en nou word jy uitgevang. In Lukas 13 vers 6 lees ons van 'n vyeboom wat uitgevang is. Jy sien hierdie vyeboom staan op nie 'n natuurlike plek nie, hy staan in 'n wingerd. Hy neem kosbare, vrugbare grond op. Die doel van die vyeboom is om vrug te dra. Die doel van die vyeboom is nie om mooi skaduwee te gee, mooi groen blare te hê nie, of die doel van die vyeboom is nie om goeie hout te produseer nie. Die doel van die vyeboom is om vrug te dra. En dan die oomblik van waarheid. Die eienaar wat deur die wingerd stap en hy kom stop by hierdie vyeboom en hy begin deur die blare van hierdie vyeboom blaai. En dan sê die eienaar die volgende woorde, die woorde wat niemand wil hoor nie. Hierdie vyeboom is 'n mislukking. Hier is geen vrug aan hierdie boom nie. Dis nou al die 3de jaar wat hier geen vrug aan hierdie boom is nie. En dan die woorde. Hierdie boom is oorbodig. Hierdie boom neem vrugbare grond op. Hierdie boom moet uitgekap word. Maar dan is daar 'n ander stem. En ek wil vir 'n oomblik by hierdie ander stem stil staan. Die stem van die tuinier. Die stem wat kom en pleit en sê, ag meester, gee hierdie vyeboom nog 'n kans. Hierdie jaar wat voorlê, gaan ek spesiale aandag aan hierdie vyeboom gee. Ek gaan spesiale aandag aan sy wortelstelsel gee. Ek gaan hom meer bemesting gee. Gee hom nog 'n kans. 1 Timoteus 2 vers 5 leer vir ons dat ek en jy het 'n middelaar, Jesus Christus, wat vir ons intree. Vandag wil ek by jou kom stil staan. Miskien voel jy soos 'n mislukking, miskien voel jy of jy uitgevang is. Wil ek vandag vir jou sê, as jy vandag asemhaal, het jy nog 'n kans. Jesus gee jou nog 'n kans. Terug by die cricketwedstryd. Terwyl jy daar die bal geslaan het en hy het geapsterd en jy sien hoe word jy uitgevang, hoor jy die skeieregter sê, foutbal! Die bowler het oor die balstreep getrap en jy besef, jy kry nog 'n kans. En van die laaste bal af, slaan jy die wenlopies. Jy is nie 'n mislukking nie. As jy asemhaal vandag, gee God jou nog 'n kans. Die Here seën vir jou. Amen.